Dankie, Here Jesus. Dankie, Vader, vir u goedheid. Dankie, Vader, vir u guns. Dankie, Vader, vir nog 'n dag, Vader. Dankie, Vader, vir die kosbare geskenk, Vader, wat u aan ons gegee het, Vader. 'n Geskenk, Vader, wat net uit u hand uitgekom het, Vader. Vader, ons loof u. Ons prys u, Vader. En ons aanbid u in Jesus naam. Amen en amen. Johannes 3 vers 16: So lief het God die wêreld gehad sodat die wat in hom glo die ewige lewe kan hê. Dit is die geskenk. Hoe lyk jou geskenk vandag? Wat Jesus. Hoe lyk jou geskenk vandag? Hoe lyk jou geskenk pakkie van die beste geskenk wat ons in die wêreld kan kry? Is 'n geskenk van Jesus. Die enigste gebore seun wat vir ons geskenk was uit die Vader se hand uit. Die enigste geskenk wat die beste is, is 'n geskenk en om te weet dat ons is deel van daardie geskenk. Ons is deel van daardie liefde wat uitgestort is oor ons lewens in hierdie tyd. Die profete het geweet waar hierdie geskenk gaan wees. Die profete het dit geprofeteer oor hierdie geskenk. En Jesus, die Vader het 'n engel aan Maria gestuur om vir haar te sê dat sy gaan 'n kindjie in die wêreld bring en sy moet hom die naam noem Jesus. Jesus is aan ons gegee as 'n geskenk en ons moet hom net aanvaar en ontvang. Die geskenk is nie 'n idee of 'n gevoel nie, maar hy is 'n persoon wat geskenk is, binne gestap het in ons lewe. Johannes 1 vers 12 tot 13 sê: Maar aan almal wat hom aanvaar het en hy die reg gegee het om 'n kind van God te word, hulle wat in sy naam glo, hulle is uit die bloed nie, ook nie uit die liggaam gedring nie, ook uit hulle die wil van 'n man nie, maar uit God gebore. 'n Geskenk wat gegee is aan ons. Die vraag wat ek vandag vir jou wil vra is: hoe lyk jou geskenkpakkie? Hoe lyk jou lewe vandag? Is jy deel van God se koninkryk? Is jy deel van Jesus? Is jy deel om 'n pad saam met Jesus te stap? Want my geskenk vandag is die beste geskenk om te kan sê ek is 'n seun van God. Dit is God agter die voorhangsel, word dit God in die hart. So naby dat jy hom ken. Jesus wat jy kan hoor asemhaal, 'n God wat verstaan, 'n God wat teenwoordig is, 'n God wat saam met ons leef, 'n God wat saam met ons die pad stap, 'n God wat ons hande optel, 'n God wat altyd daar is, maak nie saak wat in ons lewe aangaan. Vandag wil ek dit by jou los. Is Jesus jou geskenk en is Jesus jou eerste in jou lewe? Maak hom deel van jou lewe. Maak hom deel van jou raadsman. Mag die Here jou seën in Jesus naam. Amen en amen.